Nou, jy het sterre in die hemel soos wat hy van sing, en dan het jy sterre hier op die grond en tussen ons, en twee van daai sterre is hier saam met ons in die ateljee. Julie Marits en Marius, hulle is daar van generaal Nick Smit af, een van my favorite skole, net oor hoe hulle ongelooflike werk doen vir hulle omgewing vir die kids, maar ook natuurlik op die bestuur van Kairos, en jy sal hulle stemmetjies herken van ons G-week af, bietjie vroeër hierdie jaar. Hallo julle. Môre. Hi, môre. Dit is so lekker om julle weer hier so by ons te hê. Ou hande. Ons voel welkom. So, ons het bietjie vroeër hierdie jaar het ons gesê, weet jy wat, ons wil regtig 'n groot impak maak, en ons weet Kairos is nie net betrokke by die skole nie in die omgewing daar in Pretoria Wes nie, maar ook die outehuise, en daar's, man, the list goes on and on and gesinne on. op die grond. Absoluut. En dit was vir ons baie belangrik om vir hulle 'n bietjie van 'n hoopstoot te kan gee, want hulle is baie afhanklik van donasies wat inkom, van mense wat deel raak van wat hulle doen en ook wil gee. En alhoewel daar so baie is die realiteit van die situasie dat goed raak op, kos pakkies raak minder, en as 'n mens meer werk wil doen, want daar's meer mense wat hulp kort jy meer fondse. En ons was in 'n baie bevoordeelde posisie en so dankbaar om ongelooflike luisteraars te hê, maatskappye, vriende van die radiostasie wat hulle hande opgesteek het en gesê het, weet jy wat, ek wil help. Tot die dingetjie van R4 miljoen wat ons ingesamel het oor 'n week. En ons is hier, ons het Marius en vir Julie gevra om weer 'n bietjie te kom kuier en net vir ons te sê, jy weet, wat is die realiteit van wat so iets kan doen in 'n gemeenskap? So, ek dink Jules, begin jy sommer daar vir ons, jy weet, toe julle nou hoor wat was die eindtotaal wat daar na julle toe kom. Jy weet, wat was die reaksie? Ek weet Marius, die ou het al klaar begin shop vir 'n nuwe voertuig by die skool. Dit was al wat hy net nodig gehad om, jy weet, ons moet goed aflewer, ons moet goed rondry, skort wiele. Maar wat het dit beteken vir julle as Nick Smit? Ek dink nie die luisteraars sal ooit besef wat se impak dit gemaak het nie. En ek dink ook die Groot FM sal besef nie. Ek dink dit is soos 'n ripple effek. Dit is 'n krippie wat in 'n water val, en daai ripple effek is eintlik eindeloos. En daardie fondse was vir ons, dit was so 'n groot hupstoot. Ons kon soveel mense bless, en ons bless nog steeds soveel mense. Ek dink aan goed wat ons nooit kon gedoen het nie, wat ons vandag kan doen. Soos wiele. Wiele, Marius se wiele. Maar ek dink aan 'n gesin wat deur 'n baie moeilike tydperk is, 'n meisie wat gemolesteer is, en ons moes vir haar iets kry om haarself al 'n uitlaatklep te kry. En sy doen vandag gimnastiek, sy deelgeneem aan SA, sy het haar SA's klere gekry. Oh, wow. En Kairos, en sy is 'n leier by ons, en dit is my so lekker om te sê, sy is vandag 'n SA kampioen, en dit kom alles te danke van Groot FM en Kairos. Ek dink daai tipe van goedjies wat ons kan doen, maak 'n groot verskil. Ons het altyd gesê ons gaan nooit help met sport nie, want sport is vir ons nie die eerste ding op die prioriteitslys as 'n kind moet eet nie. Ja, presies dit. Ja. Of bad of toiletries. Ja. Maar ons gaan soek 'n borg wat kan help om daai Ja. kind spesifiek vir dit te help. Maar dit is wat vir my so ongelooflik is van julle organisasie. Dit soveel so dat dit dryf my altyd na trane toe, maar daar's nood in kos, toiletware ensovoorts. Goed waarmee ons nie sonder kan Die klaarkom nie. basics, ja. Basic. Maar julle wat kinders en mense se harte sien en iets wat die Here drop in jou. Ek bedoel, Julie, om vir 'n kind te laat gimnastiek as 'n uitlaatklep, verstaan, dit is 'n gift wat julle het, en daai gift vloei absoluut deur julle, en hier sit ons met 'n SA kampioen, 'n storie van hoop en lig wat nooit daar sou gewees het sonder julle nie. En gaan ons ophou met dit? Nee, ons gaan nie. Nee, ons gaan nie. Ek dink aan een van ons sekretaresses wat 'n verskriklike groot migraine leier is. Sy kan partykeer nie reguit kyk nie. En ons weet daar is soveel nood, en ons het nou al vir die patches gekry vir haar arm. Ons het alles probeer, en die laaste uitweg is kry ons al by 'n neuroloog, en die neuroloog sê ons moet botox in haar nek laat spuit. So ons kan so iets doen sodat sy net 'n kwaliteit lewe kan hê. Ja. Ek dink elkeen verdien om 'n kwaliteit lewe te lei, en elkeen verdien om te sê, weet jy wat, ek is okay. Ek is mens, en ek is 'n kind van die Here. So dis nou een of twee stories, jy weet, wat gebeur daarso, maar ek meen,
soos wat ek vir julle tweeetjies ken, is daar dadelik, die oomblik toe daai bankrekening wys, gelds inbetaal, toe begin die projekte, een na die ander, want dit is wat julle doen. So ons wil graag weet, jy weet, wat het alles gebeur, van, ek meen, in 'n klein rukkie, maar ons sal nou terug wees, saam met ons, vanoggend in die ateljee, Marie en Julius, Jari en Mulius, Julie en Marius, sorry, dis nog baie vroeg vir hierdie tongetjie, maar jy sal hulle stemme herken van ons G-week af, dit was natuurlik 'n groot ding, man, dit was trane daai hele week, en dit was blessings op blessings, en ek kan nie sê hoeveel nie, soveel so, dat ons het vir hierdie twee genooi, om vir ons bietjie te kom vertel, van daar af, tot nou, wat kon hulle alles uitrig, met wat ons kon opmaak, dankse ons amazing luisteraars. Want ek bedoel, dit wat julle reeds gedoen het by Generaal Nick Smit en Kairos, was al klaar ongelooflik, en is amper, of julle het reeds die strukture en alles in plek gehad, en toe hierdie ongelooflike, ek wil sê harvest ingekom het, van ons luisteraars, wat se deur het dit oopgemaak, wat se nuwe projekte het julle begin, as gevolg van die G-week? Ek wil begin deur te sê, ons het die bestaande mense, soos Plankiesdorp, Luciesteen, Bethlehem met ons finansiëel gehelp om hulle deure net oop te hou. Ek dink aan Lucy, ek het gisterand 'n oproep gekry van Big Box en foto's van hulle huiswerksentrum wat kom einde van die maand. Daar by Lucy is daar 'n boorgat gemaak. So hulle het nou water, ons het hulle toilette en showers kon weer in 'n werkende kondisie kry. Nog nie warm nie, ons werk daaraan. En dan natuurlik om ook krag in die nuwe huiswerksentrum te kry. Ons het 'n vryheidskeer senter in Rietfontein bygekry wat ons nou ondersteun. Is maar almal meestal SASSA mense wat die dame na kyk. Daar's eintlik so baie. Ek dink die groot ding is ons het mediese onkoste het ons half altyd, want dit is iets wat ongelooflik duur is. En ons kon gehelp het met dit. En ek dink dit is 'n nuwe been wat begin het om te help met alle mediese behoeftes. Kan ons nie altyd help nie, maar ons gaan ons bes probeer om te help. Ek dink byvoorbeeld ons het 'n onderwyser of 'n oud onderwyser gehelp met 'n pasangeer. Sy moes dringend 'n pasangeer kry. Ons het gehelp daar met die operasie. Ek dink byvoorbeeld aan 'n seun by 'n skool wat deelgeneem het aan die Groot Gees, waar ons help met arbeidsterapie. Hierdie seentjie moet dringend arbeidsterapie kry en ons help om die arbeidsterapie rekening te betaal byvoorbeeld. Ons help by soveel plekke wat mense behoefte het. Daar's 'n ma wat my gebel het en gesê het haar seun wil nie matriekafskeid toe gaan nie, want sy tande is sleg. En ons het 'n paar oproepe gemaak, 'n maatskappy uit Brits uit wat hom borg, en dan tandarts in Pretoria meneer Lawrence Schools, en hulle het vir hom nuwe tande gegee en hy is matriekafskeid toe met die grootste glimlag. Dit is sulke goed wat net op ons saal verland, en ons kon hierdie goed nou moontlik maak. Hoe baie mense het ons nie gehelp met matriekafskeid nie. En die juffrouens het ingespring en hare gedoen en make-up en ons het 'n juffrou wat vertroues hare en vir grimering doen. En ons het net vir haar gevra, hoor die juffrou, is jy bereid? En sy het gesê, bring it on. Ek dink aan 'n naalplek in Garsfontein wat gesê het, weet jy wat, ons sal al die matriek girls se naels doen wat julle vir ons sê. En dit is amazing. En daai maak my hart net so warm, en sy het geluister en gesê, weet jy wat, ek wil terugvloeg. Ek wil letterlik terug. Wat ook awesome was, ons kon vir Kairos kos koop. Ons het amper R160,000 se kos gekoop, wat ons bote dra tot einde Februarie, want dis ons moeilike maand, Desember, Januarie, en is dit nie net 'n las van julle skouers af? Groot las. Wat ek weet ten minste, daai mense gaan kospakkies kry. Ons is fine tot einde Februarie. Ek dink aan die parkie bediening wat ons help met gas, so elke Saterdag of Sondag eintlik kry die mense in die gemeenskap kos ten minste. So daar's wel hom eiers wat vir ons ekstra eiers gee wat ons nou soveel meer gesinne kan help. Ek dink ons maandelikse gesinne
het amper met 100 gegroei en die waglys is nog baie Wow. lank. So daar het geld ingekom, maar daar het ook mense wat nog hulp kort bygekom. En dis jy's al vir ons vra. En onthou, ons is nie op haar dam nie. Nee, ons is 'n Ons is 'n verspreidingsdag. Julle is En 100% 'n rivier ons wat wil- Weet julle wat, as dit nie vir Groot FM was nie, gaan niks van hierdie moontlik gewees het. ek dink nie, weer eens gaan ek dit sê, ek kan die Here se goue draad sien in hierdie hele Groot FM bediening en ek wil julle salueer vanoggend en sê dankie. Dankie hiervoor, dankie Groot FM, dankie dat julle ons hande sterk maak, dankie dat julle vir ons 'n seëning is om vir ander 'n seëning te wees. En ek dink nie die luisteraars besef wat 'n groot hart hulle het nie. En elke R50, elke R10, elke R200 het 'n groot verskil gemaak. En daai mense wat elke maand bydra, dis awesome. Dit gee Kairos net die sekuriteit om mense kan help. Ons maandelikse inkomste wissel ekstra wissel hier tussen 20 en 30. So dit is regtig awesome. Ja. Ongelooflik om te weet dat daar is mense met 'n hart vir mense daar buite. En dit is hoekom dit was vir ons so groot voorreg om hande te kon gevat het met ons eerste G-week met Kairos en julle daar Julie Marius. En ek moet sê dit is die eerste so iets wat ons gedoen het. Eerste G-week by Groot FM ooit hierso. Ons het alle features, al die gewone programmering van die lig afgehaal om te fokus op hierdie doel wat ons gehad het en wat ons glo 100% die Here op ons pad gesit het. Die werk wat ons saam met julle doen as Kairos en die voorreg, die platform wat die Here vir ons gee om bewusmaking te skep, om connections te maak en dit is 'n voorreg wat ons glad nie ligtelik vat nie. Maar die realiteit van die situasie is, dit is Kairos wat amazing werk doen en ons kon nou vir hulle daai hoopstoot gegee het wat hulle nodig het. Maar daar's ook ander instellings daar buite wat ook ongelooflike werk doen, maar ook hulp kort. En ek dink nou spesifiek aan Atterbury Trust, nê? Ons kom nou al 'n lang pad saam met hulle. En daar is 'n mispersepsie agter dit, omdat die naam Atterbury aan dit of 'n wanpersepsie, omdat Atterbury se naam gekoppel is aan dit. Dit is 'n entiteit op sy eie wat ook afhanklik is van donasies, mense wat harte het om te kan teruggee in verskeie dele van die samelewing. Atterbury Trust werk eintlik ook saam met julle, want in die G-week was hulle hier of daar's al 'n paar van julle kinders wat studente geword het deur Atterbury Trust. Baie van ons onderwysers is deur Atterbury Trust se hande sodat hulle kon gaan swat het. En ek dink om vir hulle menswees net te sê, weet jy wat, skep vir jouself beeld, jy is worth something. Ja. En ek dink spesifiek byvoorbeeld aan 'n nuwe student wat by hulle is, 'n Skerry Lee. Sy was by ons in graad 7 natuurlik en ons het ons vorige hoof meneer Shirley het vir 'n bord gekry by Waterkloof Hoërskool. Sy is die Waterkloof toe en ons het haar 'n paar keer daar gaan besoek en vandag swat sy onderwys by Tikkies. Sy kom terug niks met, sy kom lees boek vir die graad R. En sy's 'n Atterbury Trust student. En ek dink daai wat julle voor staan is om die siklus van armoede te breek, is presies wat Atterbury Trust verder vat om jong mense te bemagtig deur te swat en te sê jy is waardig en ons breek daai siklus nou en jy begin 'n nuwe lewe vir jou en jou gesin en die generasies vorentoe. Wat vir my awesome is, hulle het ons aan die begin van die jaar gekontak en gesê hulle wil graag help met remediering en hulle het 'n hele program begin waar daar letterlik een van die Atterbury studente wat by ons is wat ons kinders uit die klas uithaal en help met remediering en dis op 'n volskaalse basis by verskeie skole. So dit is nou wat was die G-week einde Mei, ons eerste G-week ten bate van Kairos. En dan is daar nou 'n G-week wat voorlê, die laaste week van Oktober wat volgende week is ten bate van Atterbury Trust en dan ook Groot FM NPC. En kan ons net gou dit ook sê, wat mense nie weet nie, is ons sit hier en ons het jou mense, my mense, ons het al hierdie projekte, maar Groot FM as 'n radiostasie is nie winsgewend. Dit is 'n non-profit corporation of iets soos dit, nê? En ons maak nie regtig
geld nie, maar wat ons kry, deel ons weer uit en ons probeer terugploeg so ver as wat ons kan. So dit is 100% die werk van al ons ongelooflike maatskappye wat deel raak van ons visie, ons luisteraars wat inkoop in ons ideale in en wat ons wil doen vir die gemeenskap. En dit is hoekom dit vir ons so belangrik is om te kyk waar kan ons nou weer uithelp met die volgende G-week. So met volgende week wat voorlê, jy het nou gehoor wat jou bydra, wat se verskil dit gemaak het en nog gaan maak. Wil ek vir jou sê, raak stil sommer in hierdie week en die week wat nog kom. Maak jou hart oop, hoor wat die Here wil doen deur jou, want vir die vorige G-week het hy 100% die pad oopgemaak, gelyk gemaak, mense se harte voorberei om te gee. Ons kan nooit die Here outgive nie, as ek so sê. Al ons verwagtinge oortref deur hom. 100%. En daai saad wat jy saai, val op goeie grond. Dit het reeds op goeie grond geval by Kairos. Dit gaan op goeie grond val by Atterbury Trust. En mag die Here in jou werk, mag hy jou hart oopmaak, mag hy jou hand oopmaak, mag ons almal riviere wees, wat die Here se goedheid en sy guns deurvloei, sodat ons 'n verskil kan maak in ons omgewing, in ons mense, en die volgende generasies. En die volgende generasies. Jy gaan deur hierdie week nog meer hoor van wat voorlê volgende week, maar ja, luister so lank, wees gehoorsaam en mag die Here so lank jou hart voorberei vir wat hy beplan en mag dit alles altyd net wees tot sy eer. Julie, Marius, julle, dankie dat julle kom kuier het. Groot plesier. Doopie, ek moet vir jou dankie sê. Ek dink jy luister ook vir die Here. Nee, en ek het dit beleef eerstens dat Doopie die pad oorsteek na ons en vir ons vleis bring. Nee, so Doopie, ek kom uit af vir jou. Ja, ek is baie lief vir julle. Julle gaan laat ek huil nou weer. En dankie daarvoor. Maar weet jy hoe baie mense help jy met daai vleis? Jy verstaan nie. Ek dink aan 'n juffrou wat my gebel het en gesê het, weet jy wat, ook die onderwyser by 'n kleuterskool gaan baie swaar en daai vleis wat jy vir ons gebring het, 'n deel van dit gaan na hulle toe. So dankie dat jy die pad oorgesteek het. Dankie. Ek waardeer julle. Groot FM 90.5